Ons is vandag hier in die koninkryk van die Barolongboseleka in Tabanshu. En ons het vandag saam met die koninklike familie en Nkosi Gaboleloe Moroka, die tradisionele leier van hierdie gemeenskap, 'n nuwe grafsteen onthul vir Nkosi Chipinari Moroka. Nou Nkosi Chipinari Moroka was die opvolger van die baie bekende Nkosi Moroka die tweede, wat die voortrekkers gehelp het na die slag van Vegkop en wat hulle vriendelik in sy gebied ontvang het en wat dit ook vir die voortrekkers moontlik gemaak het om hulle eerste regering hier te verkies in 1836. Nkosi Chipinari het sy pa opgevolg en hy was ook 'n baie belangrike vriend en bondgenoot van die Afrikaners hier in die Oos-Vrystaat. Natuurlik het die Republiek van die Oranje Vrystaat in daardie tyd bestaan en daar is toe ook 'n formele samewerkingsooreenkoms gesluit tussen die Republiek van die Oranje Vrystaat en Nkosi Chipinari in 1883. Ongelukkig was een van Nkosi Chipinari se halfbroers nie daarmee tevrede dat Nkosi Chipinari die koningskap oorgeneem het nie. En daarom het hy toe in 10 Julie 1884 Tabanshu aangeval en al het Nkosi Chipinari homself baie dapper verdedig, het hy uiteindelik sy huis aan die brand gesteek en hy moes toe uit die huis uit gaan en hy is toe daar doodgeskiet. So wat ons vandag gedoen het op 10 Julie 2024 is ons het presies 140 jaar na die afsterwe van Nkosi Chipinari hierdie nuwe grafsteen vir ons onthul en ons onthou hom as 'n visionêre leier wat die regering en die grond besit in Tabanshu gemoderniseer het en hy was ook vir die Afrikaners in die Vrystaat 'n baie belangrike vriend en bondgenoot. Dis vir Afriforum 'n baie groot voorreg om saam met hierdie gemeenskap te werk om te help om hulle kulturele selfbeeld en menswaardigheid te herstel. It was befitting that we should not let this day go pass or go by without taking a minute or two just to say we honor the life of Nkosi Chipinari. We honor and we are thankful for our roots because that's where we come from. Generations after generations until today, where I'm also an adult trusted to lead the nation forward. But also to honor his legacy as a leader that I look up to. Today we are able to stand together as Afrikaners and Barolongboseleka because of the foundation that was laid by our forefathers. And we say, we thank AfriForum for the commitment also in honoring the legacy of their own forefathers. Today, as we move forward, let us also rewrite our own history and change the narrative, also write many histories into the future.